Maar ons praktiese goed, ons sien nie immortality heiliglik in ons vlees nie, maar ons weet dat Christus het alles gevolvul. Ek sê vir julle, dan ook ons sien ons sekere goed nie, want Zia kla oor haar hak wat seer is, en my pinkie, liewe land, en ek sê, Here, wat gaan aan? Jy weet, ek moes apie bloed op hom sit. Kom reg. Maar Christus het alles vir ons alreeds gegee containing to life. Dis wat die Bybel moet sê. Protein, wat? Everything, protein is a protein to life. Dis hoe hy dit stel. Maar my naam is Kappel. Ja, maar dis so, dis weer so Ampli of King James woord, maar alright. Maar nou loop ons hier so, nou begin ek te dink, Here, gee vir my raad, want om te kyk ons, loop ons in dit. En ek het begin loop toe ek wedergebore is in Kainos, season, in die kingdom, seisoen. Maar dan kry jy iets soos Kairos oor. Ek het, al het ek in het begin, loop ek soos ek belief en kennis kry, kry ek Kairos oomblikke van God, wat dinge change. En ek wil hê ons moet daarop fokus, want moontlik wag die kerk nog vir 'n Kairos oomblik van immortality, maar ons het dit al reeds. Alraai. So ons loop in life, eternal life, everlasting life, immortality life. Al actually vir 2000 jaar kan niks voel. Christus kan niks meer vir ons doen as wat daar reeds vir ons gedoen het nie. Maar die kerk sien seker goed nog nie, prakties nie, want soos ek 'n verhouding met die Here het, en begin het met my kainos tyd, seisoen, is dit hoe ek belief en kennis aanvat en mediteer, gebeur daar kainos oomblik goed in my lewe, kan julle sien. Maar baie keer wag ons dat die Here iets vir ons moet doen, asof hy het nie gedoen het nie, maar hy het dit eintlik vir ons al reeds gedoen. Maar dit hang af van ons. Dis ook om ek sê, die Here wag vir ons en ons wag vir hom. So sê, dat is wat ek baie keer, dit is nou baie simpel, maar dit is precies selfde ding is, ons allemaal is op hierdie rechte pad. Ja. Wat dat, ons nou alweer gaan tel die kinders op by die kolonade by voorbeeld. Het hulle afgelaak een punt. Ek gaan hulle optel by die selfde punt. Ja. Nou dog jy op in die punt, die kinders wacht vir jou die ander kant. Jy is by die kant en die kinders wacht vir jou die ander kant, dit is by die selfde plek. Maar jy nog nie by mekaar uitgekom nie, nog nie by die selfde punt uitgekom nie. En so is dit baie keer vir ons in baar, vir die oomblik waar ons nou net, net die paar tree, net verder kom, net om die hoekie kom, en so dat op die selfde punt kan uitkom, om daarvan op die pad saam verder te staan. Dit is baie mooi gestel, dit is baie mooi gestel. So die Here op WhatsApp kan. Ja. Ek wil graag praat vanmôre oor die plan van God. Want sien, 'n major ding oor end time teaching wat daar buite is, wat die kerk nie verstaan nie, wat die pastore nie weet nie, dis hoekom hulle end time preach, is die tydlyn wat hulle gebruik. Van futurism en dispensasie leer. Dispensasie het 'n verlede week gesê, die Here werk met Israel, die Jood daar, en dan moet die kerk. En daarom moet die kerk weg, want hy kan nie met albei saamwerk nie. Dis die teaching, en dis evil. So hulle sê, en die pastoor daar buite weet nie dit nie, dat die futuristiese view sê, dat die profete die kerk era glad nie gesien nie. Die profete het niks met ons gepraat nie, en ek gaan vanmôre bewys, dis snerk. So, ons moet wys, dat die plan van die Here was ons gewees van die begin af. Dat die profeet het ons gesien. Nou wil die futuristiese view hê, die Here moet eendag terugkom fisies om met die Jood fisies te kom werk, om hulle te red met 'n fisiese plan. Maar sy lewe wat hy gegee 2000 jaar terug op die kruis, het hulle nie aanvaar nie.
So ons moet die plan sien. Dit was die begin van die plan gewees. En dan daai ons is verkeerd die. Die Here is in kontrol. Eerste plek, die Here het 'n plan A en net 'n plan A. So nie is hy nie God nie. As hy plan B het, beteken dit plan A het nie uitgewerk nie. Maak dit sin vir jou? Dit is logies. Plan A. Ok, as dit plan A is, luister mooi, sonde, ish, die duivel, ish, wat is daar duivel, is daar sonde, plan A, plan A, kom ons lees, Kolossense 1 vers 15, ek gaan probeer nie elke skrif te lees wat ek in die boek vir mense traai verduidelik nie, ek gaan bietjie skiet plat ons kan hardloop. Raai. So julle moet ook wees in die gees. Now he, Christ, is the exact likeness of the unseen God, the visible representation of the invisible. Ish. He is the firstborn of all creation. This is Jesus Christ. For it was in him that all things were created. All things were created in him. Whether thrones. Enige troon. Enige rulership. Dominion. Whether any dominion. Any ruler. Any authority. All things were created and exist through him. And in him and for him. Sluit dit Satan en sy dominion en goed in. Hier val die kerk meestal uit die bus uit. Want sien hulle het 'n teaching dat Satan was 'n engel gewees, geskape mooi. Halleluja, hy het geloof en prys. En toe ek eendag dit, terwyl ek het preek, toe sê die Here, shut up, jy weet nie waarvan jy praat nie. Terwyl ek dit preek, sê die Here vir my, en ek sê vir my, Here, wat nou? Ek moet seker my preek klaar maak. So, hy word nou gevang. So, nou het hy een rulership, en hy het hierdie authority, en die derde van die angels volg hom. En nou is hy authority, en hy is God. En hy is in oorlog met God. Dis wat gepreach word. God is maar net God. Hy is maar net God. Hy het nie dit geweet nie. Hy het 'n plan B. Nee, hy is nie 'n fallen angel nie. Gaan in my boek verder dit vir julle bewys. Maar hy is nie. Hy is gecreate. All dominion, all authority is in him and for him and through him gecreate for a purpose. Dit is 'n baie belangrike ding, dat God is in control, hy het een plan A, en net een plan A, en hy sit nie met sy hande en sy hare soos ons maak, o Griek, wat gaat ek nou maak nie? Dit is om pastore, profetiese woord nie verstaan nie, hulle tyes, hy preach ons goed, wat die Amerikaners, want toch, as Amerikaner dit sê, moet dit true wees. Want, kyk bietjie TV, laat die Amerikaners enig iets, een TV program of iets doen, ons volg hom net na. Of hulle idols het, ons sal ook idols doen. Whatever hulle doen, ons volg hulle na, want hulle is true. Dit is waar wat hulle sê. Maar wie is Martin? Wie is Anton? Ach, wie is Kobus? Ach, wie is Henry? Lambert, wie is jy? Nee, man. And he himself exists before all things. And in him all things consist. In him all things consist. Kom ek sê vir julle nou, die vyand, die duivel, en sy hele kingdom, is nie die enemy of God nie, is die enemy of man. God is here.
en onder hom is man. En man het 'n enemy, the kingdom of darkness. It is man's enemy. Hulle het geen power nie. God consist. Hy coher or held together. Dis wat die woord beteken. Consist. Consist. Coher or held together. Selfs Satan en al sy engele en goed kan niks doen sonder hy wat hulle nie is hou nie. As hy nie hulle in orde hou nie, sal hulle uit mekaar uitval. Sien die kerk het sonde en al hierdie goed so major groot gemaak. O die Here, wat gaan die Here doen? En het julle geglo, die Jood glo dit, dit wat ek nou sê? Die Moslem glo dit en die kerk glo dit. Hierdie snert, dat Satan kingdom, hulle allemaal glo dit. Satan, die enemy, die Moslem het ook glo in Satan die enemy. Hulle glo hy is gevalle. Die Jood ook, en die Christen ook. Dit moet vir jou al klaar sê, something is wrong. I'm a born again son of God. Verhouding met die Here, glo dat hy is God en is all-knowing, all-powerful. Dis my vertrekpunt. Ek weet nie wat is jou vertrekpunt nie. Kom ek praat oor direct en indirect. Skrif is skrif. Ek verduidelik net skrif. Dis al wat ek doen. Laat die ander ou maar preach. Hy kan preach net vertel. Ek lees maar net skrif. Wie weet wat is direct en indirect? Nee, direct is wanneer ek direct en as ek indirect is dit deur iemand. Authority werk so. Die speak up het indirect power om jou te boei, jy het vinnige rye, boete te gee goed, maar sy authority is nie in hom nie, sy authority kom van die government af. So hulle het indirect power oor jou, waar hy direct power het oor jou. Alright, ons moet dit verstaan, want ek gaan nou 'n ding uitwys. Kyk, die kerk verstaan nie authority in hierdie goed lekker nie, want ons moet na alles na die Here toe gaan, dat hy direct ons moet help, en hy sê iets wrong. God made man, place him on earth, met 'n plan. Hy sê, rule, wat maak hy? Direct gee ek jou authority. Indirect het ek authority. Ek gaan nie indirect inmeng nie, maar die authority kom van my af. Maar jy moet dit uitbeheer en uitoefen. Ek gaan dit nie namens jou doen nie. Dis ek om ons wag as kerk, laat die Here alles moet doen. Liewe Jesus, sal jy ons help? Nee, Here sê, ek gaan nie help nie, jy moet dit doen. So as ons 'n probleem het, kom ons bid saam. Wat wil ons? Ons gee ons authority aan die Here. Here, as dit u wil is, sal u dit doen. Wat doen ons? Ons authority gee ons vir hom, wat indirect die power het. En die Here die meeste van die tyd doen dan nie die ding nie. Het julle al agtergekom? Hoeveel gebede bid ons, want ons gee vir die Here die authority in plaas van ons wat indirect direct die authority het om eintlik te roer oor die ding. Dit is. As jy kyk tot daar, as jy nou sien wat die Rooms-Katolieke en al die eindelijk ons die AGS-kerke, NG-kerke, Moslems, allemaal. Maar kyk, daar is die basisse lijn wat getrek is al in die afgelope paar honderd jaar deur al die gelowe deur wat dieselfde story vertel. Ja.
En dit kom al in die tyd van die Romeinse Ryk. Want alhoewel hulle die mens kan beheer en interpreteer is deur hulle geloof en wat hulle elke dag ervaar en sien. So die groter plan is, beheer hulle geloof en beheer hulle. Dit is wat dis die mark of the beast wat ek bedien 666 meer. 6 is die letter van die mens. 666 beteken eintlik die volheid van die mens, so authority. Dis al. Hoekom kom dit op die hoof en op die hand? Dis wat hy nou sê. Ons almal met dieselfde dink, menslik, the fullness of mens. Ons moet dink almal presies dieselfde way en ons hande werk moet almal dieselfde way wees. Ja. Maar die letterlike kerk, wat vir 'n letterlike ou om letterlik die kerk te beheer, eendag daar in 'n tempel wat nie besit nie, wat ons gaan noem die antichrist, wat 'n nommer op jou kop gaan sit en op jou hand gaan sit. En miljoene christene val vir dit. Want eers was die ID boekie van die duivel, en toe jou ID kaartjie, ons mag nie vir ons lisensie kaartjies gaan nie, en toe die kode op ons bank, goed, en goed, en nou het hulle al een chipie, wat hulle onder jou hand wil sit, met al jou besonderhede, waar daar niks meer fout is nie. Maar dis die merk van die beast. En ek sê, eerst die maar dit sal vat. Maar dan weet allemaal, hoi, dan verkeer kaart rond te dra nie. Want ons is bang. Ons is so bang, ek gaan my salvation, hoor mooi. Ek, as son of God, ek is so lief vir die Here, ek het 'n verhouding met die Here. Ek is so, ek sien sy plan, ek verstaan wat aangaan. Ek sien die Here is indirek, ek is direk in kontrol. Ek sien wat hy wil doen hier op aarde en goed. Ek gaan dit verloor, want ek het 'n chip nou in my hand. Want in openbaring staan, almal wat die chip gaan dra, gaan nie kan koop en verkoop nie. En dis verby met jou, jy gaan met jou eie bloed. Wat 'n snert preaching is dit? Kom ek sê vir julle so. Om die plan van die Here te verstaan, moet jy verstaan indirek, direk. Ons het 'n verantwoordelikheid altyd. Het julle geweet baie van die kerk weet nie dat jy eintlik 'n verantwoordelikheid het nie. Dis die flaw. Tweede ding is, kom ons praat oor grace and righteousness. Het jy geweet jy kan nie grace kry sonder righteousness nie? Grace is 'n persoon. Righteousness is 'n persoon, is een persoon, Christ. Die oomblik as ek hier so sit en ek sê, Vader, ek soek grace, dan sê ek, Vader, ek soek Christ. Op daai oomblik kom die Gees binne in my. Grace kom in my en righteousness kom in my. Een ding. Nou, die kerk preach het nie so nie, dis skrif. Hulle preek het, ek gaan dit nou vir julle verlees. Die kerk preek van, ja, die Here is gracious, ja, jy is gered deur genade, maar onthou, hy is ook regverdig en righteous, so as jy nie regverdig lewe nie, dan gaan grace jou nie kan help nie. Want hulle split die twee, hulle kan nie verstaan wat iets is spirit nie, it's the same thing. Ek kan nie grace ontvang en nie righteous nie. So die oomblik wanneer grace my enter righteousness my, dan hoef jy my nooit niks te sê van ek moet righteous lewe nie, want ek is righteousness. Hulle split die twee en hulle wil eintlik by law, hulle righteousness is self-righteousness wat hulle preach. Hulle weet het net nie. En nou moet jy deur self-righteousness werke doen om die Here te impress. Maar my mense, jy was 'n sonder gewees en jy was verlore gewees en toe op 'n dag het jy by the spirit, by faith, Jesus accept en grace in spirit het in jou gekom, en jou hele lewe het verander, sonder om niks te doen nie. Nou sê Paul, hoe as dit dan nou so gebeur, hoe wil jy dan nou nog, nou weer teruggaan in die werke ding?
Ek gaan hierdie lees. All are justified and made upright and in right standing with God, Romeine 3 vers 24. Freely and graciously by His grace. His unmerited favor and mercy through the redemption which is provided in Christ Jesus. Redemption through Jesus Christ are all made justified. Onthou, that all beteken nie die hele wereld nie. Ons gaan dit nou verduidelik. Whom God put forward before the eyes of all as a mercy seat and propitiation by His blood through faith. Sien, hier val baie kingdom preachers weer uit die bus uit wat grace, en hulle sê, die hele wereld is gesaved by grace. Nee, die hele wereld is nie gesaved by grace nie. All is saved by grace. All men are saved by grace through the blood, through faith. So all men through faith are saved, en nie die hele wereld nie. Right. Whom God put forward. This was to show God's righteousness. God gee sy grace. Is to show God's righteousness. Because in His divine forbearance. Is groot woorde, maar verstaan julle. Forbearance, sy voorsien. Okay, is nie so moeilik nie, nee? Right? Because of God, sy divine voorsien, He had passed over and ignored former sins without punishment. It was to demonstrate, die Here demonstrate and prove at the present time that Christ Himself is righteous and that He justified and accept as righteousness He who has true faith in Jesus. Is groot woorde, maar is nie so moeilik nie. Die Here sê, ek gaan grace gee. Maar grace gaan nie die julle mensdom save nie. Iets saam met grace, my bloed. Iets saam met my bloed, faith. And all were faith in the work of Jesus accepts the grace. En die grace as jy het verstaan, dan vang jy die righteousness. Want het is om te wys dat Christ righteous is. Dat hy dit aan jou gee. So kan jy sien, jy kan nie grace aanvaar sonder righteousness. Ek like hierdie. It was to demonstrate and to prove that God is righteous. Wat? Om vir ons kruis te gee. is awesome, hè? Hoe weet ons dat die Here righteous is? Hy het vir ons kruis gee. Joe, dis mooi. Joe. Kom ons lees. Romeine 9 vers 24. So die plan van die Here moet ons verstaan, naamlik die Here is in kontrol. Jy het julle dit. Tweede plek is direk en indirek. Ons het direk 'n verantwoordelikheid. Dit is baie belangrik. Die derde punt wat ons bespreek het, wat baie belangrik is, is righteousness en grace, kan nie geseparate word nie. Want sien, ons gaan later kom by dit, wat jy nie kan verstaan, o, Jesus, jou mind moet reg wees, in die plan, om te verstaan wat dan gaan. So righteousness en grace, is dieselfde ding, dis die spirit wat jy ontvang, dis nie iets wat jy moet doen nie. Vierde plek is Romeine 9 vers 24. Even including ourselves, whom He has called.
not only from among the Jew, but also from among the Gentile. Verse 25, just as he says in Hosea, Old Testament prophet, those who were not my people I will call my people, and her who was not beloved I will call my beloved. Is Hosea a Old Testamentiese profeet? Wat het Hosea gesê? Die heiden will be called God's people. Ai, maar die futuristische view sê, hulle het nie ons gesien nie. Snaaks. Hebrew 8 vers 8. However, he finds fault with them, showing its inadequacy, when he say, behold, the days will come, says the Lord, when I will make and ratify a new covenant or agreement with the house of Israel and with the house of Judah. A new verbond. With the house of Israel and with the house of Judah. Ek wil nie in die geskiedenis nou ingaan nie. Maar het julle geweet, wie was die eerste koning van Israel? Saul. Tweede een? David, derde een? Salomo. Julle geweet van Salomo af, toe split Israel in twee. 10 volke en 2 volke. Die 2 volke is Benjamin en Juda. En die ander 10 was die rest 10. En hulle allemaal het konings gehad om hulle verder te roel. So in die Here se oë, David se lineage het in die 2 Juda ingegaan. Met anders sy offspring, Salomo se seuns het in daai 2 ingegaan. En die ander 10 het in die 10 ingegaan. Sy offspring. Nou sê die Here, ek gaan 'n nuwe ding, 'n nuwe testament, 'n nuwe verbond met al 2 sluit. In hulle harte. Want as julle verder lees, in hulle harte gaan ek my law skryf. It will be a new covenant with them. Sluit dit allemaal in. Ja. Nee. Want hy sê ons, I will make a new covenant and a new agreement with the house of Israel and with the house of Judah. In hulle harte sal ek hulle skryf. Waar is ons? Is ons heidene? Ons is heidene. Is ons regtig reël van Israel? Daai Israel? Nee. Is ons deel van Juda? Daai Juda? Van die 12 stamme? Nee. Maar waar die Here sy law geskryf? In ons harte. Maar hy praat nie van ons, nie? Maar hy praat toch van ons. So kan jy sien in die Ou Testament, wat baie belangrik is, is dit is profete wat skryf aan Israel, spesifieke 12 stamme volk, dat iets gaan met hulle gebeur. Dit is nie vir jou nie, maar dit is ook eintlik vir jou. En Hosea het dit gesien. Want Hosea sê, ek sal dit, hoe het ons gelees? Just as he said in Hosea, those who were not my people, I will call my people, and her who was not beloved, I will call my beloved. Romeine 8 vers 29, for those who he foreknew.
in whom he was aware and loved beforehand, and also destined from the beginning to be molded in the image of his Son, and share inwardly his likeness, that he might become the first among many brethren. And those whom he this foreordained, he also called. And those who he called, he also justified. Hier is al so bekend. Romeine 8 vers 30. Excuse, 29 en 30. And those who he justified, he also glorified, raising them to a heavenly dignity and condition or state of being. Preordained, wat beteken dit? Voor, ordained beteken orde, gestel. Voor gestel. Predestined. Jy is gedestined, jy is al gepre, voor jy gekom het, is jy al gedestined. Hosea het dit gesien. Ek het so baie skrifte hier, so Jeremia het dit gesien, Esegiel het gesien, Moses het dit gesien, Abraham het dit gesien. Almal het dit gesien. Behalwe die futuristiese mense. Die groot verwarring kom in die wêreld onder die mense oor Israel. Waarom het God Israel gefavor en gesê dis my volk? Ja. As ons gaan kyk in die Ou Testament, in die vroeë tyd, in die ou tyd, sekere volke almal eintlik het 'n God gehad. Daar's vandag nog mense wat afgode aanbid. In die woude is daar stamme wat 'n heilige krokodil of heilige sekoe aanbid. So daar's in 'n mens 'n natuurlike leemte wat net gevul kan word deur God. Ja. En as jy nie God ken nie, gaan jy altyd die hinkering hê na hom. Dis hoekom hulle daai goed soek. Dis hoekom maak nie saak wie en wat jy is. Ja. As jy nie God die ware God ken nie, ja, gaan jy 'n God aanbid, want jy gaan die leemte volmaak met 'n idee, 'n ja, gedagte en so aan. En God het eintlik Israel gekies basies om sy naam bekend te maak. Ja. Wanneer Israel uitgegaan het om te gaan veg, dan het die oppositie het gekom in die naam van hulle God. Ons sien dit met Dawid en met Goliat, jy weet, elke ou het sy big guy wat hy voorsit. En wanneer die oorlog plaasgevind het en die een het oorwin oor die ander een, dan het hulle die eer gegee aan hulle God. So God kom en hy kies Israel en hy sê, van nou af is julle my volk en ek sal voor julle uittrek in 'n rookkolom. Jy weet, en hy gee sy sigbare teenwoordigheid, maar ons sien wat gebeur. Maar ver voor dit kom 'n Abraham op die berg en hy het 'n ontmoeting in 'n nag. Abraham was 'n honger mens. Ja. Hy het die maan en die son aanbid, gaan lees dit maar. Sy ja, maan, sy pa, hulle was kom uit sonaanbidders. Ja. Wat soek sterretekenaars, ja. Wat soek jy in die nag op die berg? As jy 'n maanaanbidder is, sal jy daar wees. Ja. Maar God kom en hy stel hom voor aan Abraham en hy sê, Abraham, ek is die ware God, glo jy? Abraham sê, ja, Here, ek glo. Ja. Righteous. Ja. Geen werke nie, net geloof. Ja. So, en nou kom die promise na hom toe en sê, yes, in jou sal al die geslagte en nasies gebles word. Ja. Daar was menene in daai 5, dieselfde 5 wat jy het. Belief. En Moses en sy wet, hy kom 430 jaar na Abraham geregverdig is, kom die wette eers by Moses. So righteousness kan ons nie kry deur die wet. Ja. Want righteousness het Abraham al reeds gekry as 'n maanaanbidder op die berg met ontmoeting met God. In daai dag, daai nag, raak hy righteous. Righteousness beteken jou right standing with God and God's right standing with you. So God will always be in right standing with men. Ja. Want so lief het hy ons gehad en al sy, hy is altyd righteous teenoor ons. Ja. Maar die oomblik as jy hom aanvaar en jy maak hom God van jou lewe, want hy is God van jou lewe. Ja. Nee? Dan is jou right standing reg met hom. Ja.
So, maar hoe kom jy daar? Deur die bloed, deur die geloof, ja. Want die verwarring kom oor Israel, die mense van vandag kyk na Israel en sê, maar God gaan deur Israel kom, die tempel moet herbou word, en dan moet hy weer aarde toe kom, en sy voete moet op die lyfberg staan, soos wat die Bybel sê, dis 'n klomp snaar. Ons het righteousness gekry, deur wat God homself in vlees, in Jesus vorm kom doen het vir ons. Ja. Nee? So, die verwarring moet nou eintlik weggaan, want nou is God, almalse God wat Jesus aanvaar, wat Jesus vat. So as Israel, as klein volkie, nie Jesus geaanvaar het nie. Wat hulle nie het nie. Wat hulle nie het nie. Ja. Dan moet hulle eintlik tot bekering kom, voordat iets in hulle kan gebeur. Ja, sy, die Here kan nie 'n ander plan hê nie. Hebreërs 9 vers 28 sê, once and for all het die Here homself vir almal sonde kom gee. En as hy weer kom, sal hy nie weer kom om daai ding uit te sort nie. So daar's net een way. Jesus Christ is the way, the truth and the life. En dis hoekom hulle offended geraak het die Jode toe hy dit sê. Want hy sê daar's net een pad na die Vader en dit is deur my. Ek is die brood van die lewe. Ek is die lig van die wêreld. Al hierdie goed, so jy kan net deur Jesus Christus gaan. Romeine 8:1 sê dan mos nou. En hulle het hom nie aanvaar nie, ja. Daar is dan nou geen veroordeling vir hom wat in Christus Jesus is. En dan sal hy sê, almal wat in Christus is, is daar geen Jood, daar's geen Griek, daar's geen slaaf, daar's geen vryman, daar's geen man en daar's geen vrou nie. Nie eens geslagte nie. Nie eens geslagte nie, want dis hoe dit werk. So in Israel was die belofte gegee, maar dit was net vir 'n tyd gewees totdat die belofte gekom het. En toe die belofte gekom het, all that except that, en dit is die volk van die Here. God kon baie maklik Egipte gevat het, of die Assyriërs, of wie ook al, en gesê het, ek wil my naam bekend maak deur hulle, en hy sou profete onder hulle op laat staan het, en dieselfde visie gehad het, as wat dit in die lyn was van die Israeliete. Dit maak nie saak, Israel is nie hierdie uitverkore volk, hierdie verhewe nasie, wat almal dink hulle is, it's not. En julle sal hulle sien, hulle is eintlik die antichrist, want hulle teen Christus. Hulle dra die spirit of die antichrist. Ja. En julle sal hoor, dat as ons praat van Bybelse tye, in die kerk wêreld, futuristiese goed, gaan net oor een ding, het gaan oor Israel. Hulle is die groot klok. Hulle is die volk van die Here. Hulle moet die tempel herbou. Die antichrist gaan in Israel kom. Die muur, die poorte. Jesus gaan deur die poorte daar in die oospoort ingaan. Alles gaan oor letterlike Israel. Letterlike Israel is niks meer in die oë van die Here nie. It's all about the spiritual Israel wat ons included. We are not the afterthought. Daar's 'n plan A. Ons plan B. Weet julle hoe preach hulle sê die Here het na Israel toe gekom, Israel het hom nie accept nie. Die Here het 'n plan B. Dis wat hulle preach. Nou gaan die Here heidene inbring, nou gaan hy die Jode jaloers maak. En dan gaan hulle huil. Maar moenie worry nie, tyd sal kom wat die Here weer terug sal kom vir hulle om saam hulle te roel op aarde. Maar ongelukkig moet ons uit die weg geruim word, want hy kan nie met ons en met hulle saamwerk nie. Dispensasie leer. Dis hoekom ons met hemel toe gaan, om 'n fees te gaan hou in hemel. Vir 7 jaar lang, dat hulle vir 7 jaar lang 'n verbond kan sluit met 'n antichrist, wat oor hulle moet roel en hulle eers moet helm gee, so dat hulle ook kan oopgaan, so dat Jesus vir 1000 jaar letterlik saam hulle kan roel, want het gaan alles oor hulle. Kan jy sien hoekom ek hierdie preach? Ek moet wys dat ons is actually Israel. We are not the afterthought. Hierdie Bybel, hierdie gedeelte, Efesiërs 3 vers 9. And to make all men see what is the fellowship of the mystery, which from the beginning of the world have been hid in God, who created all things by Jesus Christ. To the intent that now unto the principalities and the powers and the heavenly places might be known by the church
the manifold wisdom of God by the church. What? The mystery wat gehidden was. Wat is die mystery? Julle almal ken die skrif. Die Bybel sê the mystery is Christ in us. So met ander woorde, dit was die mystery weg. So die Here moes 'n skoon lineage gehad het. Hy het Adam gemaak en Kain en Abel. Toe maak Kain vir Abel dood. Wie was die boetie? Set. Ja, weet jy, onthou ek het op laerskool het ek so rympie gehad, wat my pa my geleer het, nou na jare kom ek achter, is eindelijk stout geweest. Hy het vir my gesê, Kain slaan vir Abel dood, Set skreeu ra, Eva gryp die besemstok en sit hom achterna. Daar is hy. Sweet, so ons Set. Set. En Set, kan julle die skoon bloedlijn kom, wat Jesus moet kom, uit die skoon bloedlijn. Hier kom naar het Noach. Noach het twee seuns. Sem, Ham en Jafet. Hulle gaan in die ark. Twee boeties word vervloek oor wat hulle gedoen het. Nie reg opgetrek nie. Sem, Ham en Jafet. Sem, dink ek, was die klein een. Net mooi gaan kyk. Korreksie. Hier kom Sem. Hy het 'n kind. Daarom kom David hier. Hy die skoon bloedlijn. David kry Salomo. Uit Salomo gaan het af en hier kom Jesus naaraan. Jesus is die koning wat geproklaim is dat hy sal kom om die koninkryk te bring. So Israel was net gebruik. Maar al die profete het gesien, dit gaan eintlik oor die hele nasies. Almal. Kom ek verduidelik vir julle hierdie ding. Het julle geweet dat wat die kerk ook baie keer nie verstaan nie, is dat all men behoort aan die Here. All men. Wie sonder is of nie, moslim ook. Alles in hierdie huis is myne. All men, because I'm a creator, all men belongs to me. En dis so kom die kerk nie, die ander gelowe kan nie sê, maar hoe meen julle ons is verlore, ons behoort aan God, dis true. But, not all men are after the kind of God. After God's kind, daar lê die ding. Only Christians are after God's kind. Want Jesus Christ is the only son, the first brethren. Ons is Christ followers. Wat ons boeties maak van Jesus. En ons is after God's kind. Dis ek om ons his people is. En nie die moslim nie. Maar is die moslim Godse kinders? Ja. In die sin van sy property. Sy eiendom. Maar die enigste manier is net hierdie way. Ons is nie een author after thought nie. Ek wil gauw government vir julle explain. So wat het ons om die plan te verstaan? Want ons moet dit saamvat. Om die plan te verstaan, die eerste punt is, jy moet verstaan God's in control. Die kerk glo nie regtig God's in control nie. Hoe is hy in kontrol? Hy is direct of indirect in kontrol. Hulle gee om direct kontrol, en dis ook om die aarde, dis ook om ons wacht vir goed, en ons moet nie wacht nie. Ons het directe kontrol, en hy het indirecte kontrol. Die derde ding waar ons op praat, ons moet verstaan, dat grace en righteousness is een ding, wat jy ontvang, as bewys dat God righteous is. Want sonder dit gaan jy nie kan rule nie. Die vierde ding is, die church is not the afterthought, jy moet insien, dat in die Ou Testament is ons al opgeteken. Die Heer het nie met ons een ander plan, as met Israel en hulle is sy volk nie. Ons is sy volk. Amal, al die nasies is sy volk. Jy moet dit insien. Die vijfde ding is, ons moet verstaan government. Want as ons government nie verstaan nie, dan mis ons die plan.
Ons gaan nie kan doen wat ons doen nie. Kom ek lees hierso. A government. Die woordjie beteken it's a group of people with the authority to govern a country or state. A particular ministry in office. Alright? The government of God is a sovereign power. Met menende unlimited power and freedom from external control. Weet julle wat is external control? Iets buiten het geen beheer oor die government nie. Through specific customs or way of living and institution. And laws. Het is baie belangrik dat ons dit besef wat the government is. Alright, ons gaan na die skrif toe. Jesaja 9 vers 6. Is baie bekend. For unto us a child is born. Unto us a son is given. And the government shall be upon his shoulders. Ja, dis awesome. Alright. Kyk vir my. Profeet in die Ou Testament profeteer wat Jesaja. Hoorie. Hy profeteer. Dit gaan nog kom, maar hy sê for us a son a child is born and to us a son is given and the government shall be upon his shoulders. Ou Testamentiese profeet. Wat het ek gesê is a government? It is a group of people with authority to govern a country or a state. A particular ministry in office. What shall be upon God's shoulder? A government. What is a government? A group of people. Alright, is nie so moeilik nie. Kom ons gaan aan. Matteus 11 vers 28. Are you tired, worn out, burned out on religion? Come to me, get away with me and you'll recover your life. I'll show you how to take real rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle. Take my... What is a yoke? Iets wat op jou gelas is. Wat is op Jesus' skouers gelas? A government. Hy sê, is julle moeg vir religion? Ja, julle behoort moeg te wees vir religion. Sit religion neer en tyk die government wat op my skouers is, op julle. Because it is light and gentle. Wat is a government? A group of people. Governed by specific laws, specific ways, specific, wat het hy gelees? Through specific customs and way and living and institution, devoted to promotion of particular cause. A government is op Jesus' skouers. Hoorie, Jesaja. Wat? Jesaja, wie is Jesaja? Ou Testamentiese profeet. Hy het nie die kerk gesien nie. Maar Jesus sê vir ons, take the government wat op my, die juk wat op my skouers is. Weet julle wat hy die kerk gepreek? Die sonde las wat op jou skouers, let dit neer, take my juk. Hy het nooit vir ons geleer wat is die juk nie. Die government is op Jesus' skouers. Die juk gewiks met die kruis. Ja. Ek sal maar die kruis opneem. Ja, neem die kruis op. Die kruis, ja. Ja, neem op Jesus se kruis wat op hom gelê is en volg hom. Nee, die government is op Jesus se skouers. Ja. Neem op sy government, sy specific people with specific rules en goed, hoorie. Jesaja. Jesaja. Kan jy sien jy moet revelation hê. Jy moet Spirit hee, laat die Heere vir jou sê, Maarten, Jesaja, sê, haai. 9 vers 7,
of the increase of his government. And peace there shall be no end upon the throne of David and upon his kingdom, to order it and to establish it with judgment and with justice from henceforth even forever. The seal of the Lord will perform this. Daai stukkie wat jy nou weer gelees het van David, hè? Ja. Dit wys so mooi in David se lewe. Hy het nooit 'n tempel gebou nie. Kyk, sy seun Salomo het gekom met 'n tempel. Ja, want die woord het mos vir David gekom, jou seun sal 'n tempel bou, meen in Jesus. Maar Salomo verstaan toe dis hy. Ja. Ja. Maar intussen het God sy woning gemaak by David, want as jy na die psalms kyk wat David geskryf het en al die gebede, God with me. Ja, en heeltyd wandel hy met God, God is met hom, God is onder die lofsange en aanbidding. The throne is the footstool of, jy weet, earth is the footstool, ja. God sit in heaven, ja. En daar establish God eindelijk die kerk op Zion. Ja. Nie Israel nie, maar Zion. Ja. En daar establish God het al reeds met David in die tyd van David. En daar stuk wat jy nou net gelees het, sê, hy dit geroep, hy dit tot stand gebring in die tyd, jy weet. Ja. En dis in die Oud Testament. Is Oud Testament Jesaja, ja, Oud Testament, a government wat sal increase. Alright, watch it, vers 7, Jesaja 9 vers 7, of the increase of his government, and the peace of there shall be no end, upon the throne of David, upon his kingdom, to order it, and to establish with judgment. Hoor nou wat sê Daniel, wie? Daniel. Oud Testamentiese profeet. And the kingdom and the dominion and the greatness of the kingdom under the whole heaven shall be given to the people of the saints of the Most High. His kingdom is an everlasting kingdom, and all dominion shall serve and obey him. Daniel 7 vers 27. Yeah, it's quiet. Huh? Futuristies, ons praat eindtye. Futuristiese mense sê, die profete het nie die kerk gesien nie. Die kerk, die Here werk met die kerk. Hulle, die Here sal met die Jood weer kom werk. Hy het sy lewe gegee vir die kerk. Die Jood het glad nie dit gesien nie. Ons lees, Ou Testamentiese profete, jy moet net spirit hê om te sien en te verstaan dat my magies. Maar, waar was die ouens gewees? Hoe het hulle goed dan verstaan? Het hulle dan goed so natural verstaan dat hulle glad nie spirit het om in te sien wat ons vandag lees? Wat gaan aan met hulle? En nou is die kerk grootliks die Pentecostal kerk. Onthou die protestante kerk. Nee, is PPK's, Follies, AGS, NG, is protestante kerk. Hulle is daar buiten. Hulle het toegelaat dat die tydlyn vir hulle geleer was deur 'n ou soos Larkin wat futuristiese view het wat sê die profete sien nie die kerk era raak nie. En dat al die profeties is een letterlijke profetiese woord aan Israel, die Jode daarboe. En het het niks met ons uit te waai nie. Maar het is mis impossible om nou, ek meen as jy mis nou hoor die skrif wat ek nou lees, is mis impossible dat jy het nie kan sien nie. Ek wil hê, jy moet verstaan. Jy moet verstaan. Dat die Here het 'n plan hierso met die kerk. Die kerk beteken Engels church. Dit beteken
call out ones, holy ones. Dit beteken, het julle geweet die woord church kom van 'n politieke term, naamlik ambassadeure. Church is nie 'n religious woord nie. Ons het dit 'n religious woord gemaak. Mans Monroe sê, church, daai woordjie, is 'n politieke term wat beteken ambassadeure, holy ones, separated group of people. Met a dominion and a specific authority in a government. Dit was die plan van die Here. Die Here maak die mens Adam en Eva en hy sê, rule, ek gaan indirect power hê, julle gaan direct power op aarde hê. Dit sal deur 'n spesifieke groep kom, Israel, waarna moet 'n skoon lyn wees, totdat Jesus kom. But all that will fight in my gaan hê, gaan daar die government, daar die juk wat ek dra, wat lig is, op hulle kan neem, sodat hulle die rulership kan uitoefen op aarde. We are the kings and the priests on this earth to govern this world with specific rules, specific ways of doing things. En ons doen dit nie want die kerk preach Israel. Ek kan nie meer explain wat ek eintlik gelees het nie. As jy dit sien wat ek vanmôre nou verduidelik het en jy kan dit insien, maar dit moet true wees, dan gaan ek nou vir jou wys, want as ons nou Openbaring gaan explain, gaan jy sien, o, maar dis ek, o, is ek die king, o, maar dis ek, o, hy praat van my, o, hy praat van my, o, hy praat van my. Weet jy wat doen hulle? Al die Ou Testamentiese profete, praat nie van jou nie, praat van Israel, en die boek Openbaring is natuurlik een goed wat gaan realiseer vir Israel. En hulle traai dit in 'n eindtyd, omdat dit die laaste boek is in die Bybel, in 'n eindtyd indruk. En alles gaan actually oor, it is written about you. Ek sê vir jy, die Bybel word net so klein, as jy verstaan wat ek sê. Want jy gaan, dis oor en oor dieselfde woord. Van Genesis tot Openbaring is net een woord. Government, jy gaan rule. Dis al wat gesê word. In the image of Jesus. Christ. Dis al wat, dis die woord, dis die enigste woord. Jy is nie een afterthought nie, jy is nie daarom Israel jaloers te maak nie, jy is nie daarom te probeer nie, jy het Christ, jy het righteousness, jy het die volheid van die Godheid binnen in jou. Dis wat daar is. Dit is being vervuld, dit is vir allemaal klaar being vervuld, the way is through faith, and the vervuld work, and the finished work of Christ. Yeah. Dis hoekom Jesus op die kruis hang en sê, it is finished. Toe hy sê, it is finished, dit beteken, alles is finished. En hy wacht, laat die vijande onder een voetbank van sy voete moet wees. Sy troon is op earth, ons is actually sy troon, sy government, wat die vijande onder ons voete, en ek glo die vijande actually is hierdie kopkennis en goed wat ons. Dis onder ons voete te sit om te sê, ai man sê dit, ai man sê dit, ai man sê dit. Weet julle wat sê, ek is geestelike oorlogvoering. Jou identiteit in Christus te verstaan. As die duivel voor jou staan, moet jy net sê, ek is seun, daar is hy reg. Jou identiteit te verstaan in die finish hoog gee jou die krag oor hom. Weet julle hoe die kerk is hier? Die kerk het nie power nie, want hulle moet om, in die naam van Jesus, in die naam, hulle, hoekom? Want woord is nie being vervuld nie, dit moet nog vervuld.
die power kom nie. Maar die oomblik wanneer jy verstaan, oom, maar is vervul, oom, ek is sang, dan verloor die, jou identiteit, gee die vijand sy, hy is onder ons voete, totdat ons alles besef wat ons moet, dat actually het ons begin met die kainos tyd, en ons kry kairos oomblikke, soos ons het, oh, besef, ons wacht vir die Heere, en die Heere wacht vir ons, maar die Heere sê die government is op sy skouers, en ons met die government vaar, hy sê kom ons maak mense na ons beeld, so dat hulle kan roel, jo, ek het nie meer woorde om eindelijk, julle verstaan, het is so duidelijk, die aarde belong to God, the meek will inherit the earth, heiliglik inherit ons nie earth nie, want die ou wat bietjie erg is, hy vat die earth, but the meek will inherit the earth, hulle wacht dat die aarde moet vergaan met letterlijke vuur, nie, hy 2000 jaar terug vergaan met vuur, toe Jesus aan die kruis hang het, ek sal het wees profeties, hoe die oud-testamentiese profeet het sê, en hoe Petrus het aanhaal, according to die oud-testamentiese profeet. Hulle tye is uit. Het gaan oor een besef in Christ, gaan ons die power gee, gaan ons die power gee, big time, time is being fulfilled. Is goed nie? Awesome.
Ek het iets gesê van tyd, wat ek gesê, tyd is vol. In the fullness of time, God sent his son. Wat beteken fullness of time? Time is vol. So enig iemand wat end time of time praat, wat nie vol is nie, it's wrong. Maar nou sê ek vir die Here, Here, hier kom u in die volheid van tyd en vul alle profesies. En ons loop 2000 jaar na hy in die profesie. In volheid. Maar as baie goed wat ons op die sien nie. Verduidelik vir my, Here, ek is in 'n honselsry. Nou wil ek vir julle so verduidelik. Kainos en Kairos. Voor ons begin. Kainos, die Griekse woord vir Kainos is season. Wat is die season wat ons inloop? The kingdom age. Wat ons loop in die kingdom. Kyk jy waar die kerk grootenheids wag vir die kingdom om te kom. Want is vir hulle 'n letterlike ding wat moet kom. Oor Israel. Vir 1000 jaar. Ons sê nie, die kingdom is binnen in ons. Dis 'n ewigheidsding. Time is full. Maar dat is praktische goed. Ons sien nie immortality heiliglik in ons vlees nie. Maar ons weet dat Christus het alles gevolvuld. Ek sê vir die Here, dan ook ons sien ons sekere goed nie. Want Zia kla oor haar hak wat seer is. En my pinkie, liewe land. En ek sê, Here, wat gaan aan? Jy weet, ek moes apie bloed op hom sit. Kom reg. Maar Christus het alles vir ons alreeds gegee containing to life. Dis wat die Bybel moet sê. Protein, wat? Everything, protein is a protein to life. Dis hoe hy dit stel. Man, hy neem dit klap in my. Ja, maar dis so, dis weer so Andrew of King James woord, man. Alright. Maar nou loop ons hier so, en nou begin ek te dink, Here, gee vir my raad, want onthou Kainos loop ons in dit. En ek het begin loop toe ek wedergebore is in Kainos, seasoned, in die kingdom, seisoen. Maar dan kry jy iets soos Kairos ook. Ek het, al het ek in het begin, loop ek soos ek belief en kennis kry, kry ek Kairos oomblikke van God, wat dinge change. En ek wil hê ons moet daarop fokus, want moontlik wag die kerk nog vir 'n Kairos oomblik van immortality, maar ons het dit al reeds. Alraai. So ons loop in life, eternal life, everlasting life, immortality life. Al actually vir 2000 jaar van iets voel. Christus kan niks meer vir ons doen as wat daar reeds vir ons gedoen het nie. Maar die kerk sien seker goed nog nie, prakties nie, want soos ek 'n verhouding met die Here het, en begin ek met my kainos tyd, seisoen, is dit hoe ek belief en kennis aanvat en mediteer, gebeur daar kainos oomblik goed in my lewe, kan julle sien. Maar baie keer wag ons dat die Here iets vir ons moet doen, asof hy het nie gedoen het nie, maar hy het dit eintlik vir ons al reeds gedoen. Maar dit hang af van ons. Dis hoekom ek sê, die Here wag vir ons en ons wag vir hom. So sê, dat is het wat, dit baie keer, dit is nou baie simpel, maar dit is precies selfde ding is, ons almal op die regte pad. Ja. Wat dat, moest nou alweer gaan tel die kinders op by die kolonare by voorbeeld. Het hulle afgelaak een punt. Gaan hulle optel by die selfde punt. Ja. Nou dog jy op by die punt, die kinders wag vir die ander kant. Jy is by die kant en die kinders wag vir die ander kant, dis by die selfde plek. Maar jy nog nie by mekaar uitgekom nie, nog nie by die selfde punt uitgekom nie. En soos het baie keer vir ons in baar, vir die oomblik waar ons nou net, net die paar treed, net verder kom, net om die hoekie kom, en soos op die selfde punt kan uitkom, om daarvan op die pad saam verder te staan. Dis baie mooi gestel, dis baie mooi gestel. Ek is vir die Here op WhatsApp. Ja. Ek wil graag praat vanmôre oor die plan van God. Want sien,
'n major ding oor end time teaching, maar daar buite is, wat die kerk nie verstaan nie, wat die pastore nie weet nie, dis hoekom hulle end time preach, is die tydlyn wat hulle gebruik van futurism en dispensasie leer. Dispensasie het 'n verlede week gesê, die Here werk met Israel, die Jood daar, en dan moet die kerk. En daarom moet die kerk weg, want hy kan nie met albei saamwerk nie. Dis die teaching, en dis evil. So hulle sê, en die pastoor daar buite weet nie dit nie, dat die futuristiese view sê, dat die profete die kerk era glad nie gesien nie. Die profete het niks met ons gepraat nie, en ek gaan vanmôre bewys, dis snert. So, ons moet wys, dat die plan van die Here was ons gewees van die begin af. Dat die profeet het ons gesien. Nou voel die futuristiese view, he, die Here moet eendag terugkom fisies om met die Jood fisies te kom werk, om hulle te red met 'n fisiese plan. Maar sy lewe wat hy gegee 2000 jaar terug op die kruis, het hulle nie aanvaar nie. So ons moet die plan sien. Dit was die begin van die plan gewees. En dan daai ons is verkeerd. Die Here is in kontrol. Eerste plek, die Here het 'n plan A en net 'n plan A. So nie is hy nie God nie. As hy plan B het, beteken dit plan A het nie uitgewerk nie. Maak dit sin vir jou? Dit is logies. Plan A. Ok, as dit plan A is, luister mooi, sonde, ish, die duivel, ish, wat is daar duivel, is daar sonde, plan A, plan A, kom ons lees, Kolossense 1 vers 15, ek gaan probeer nie elke skrif te lees wat ek in die boek vir mense traai verduidelik nie, ek gaan bietjie skiet laat ons kan hardloop, raai, so jylle moet oop wees in die gees, now he, Christ, is the exact likeness of the unseen God, the visible representation of the invisible, ish, he is the firstborn of all creation, this is Jesus Christ, for it was in him that all things were created. All things were created in him. Whether thrones. Enige troon. Enige rulership. Dominion. Whether any dominion. Any ruler. Any authority. All things were created and exist through him. And in him and for him. Sluit dit Satan en sy dominion en goed in. Hier val die kerk meestal uit die bus uit. Want sien hulle het 'n teaching dat Satan was 'n engel gewees, geskape mooi, halleluja, hy het geloof en prys, en toe ek eendag dit, terwyl ek het preek, toe sê die Here, shut up, jy weet nie waarvan jy praat nie. Terwyl ek dit preek, sê die Here vir my, en ek sê vir my, Here, wat nou? Ek moet seker my preek klaar maak. So, hy word nou gevang. So nou het hy 'n rulership en hy het hierdie authority en 'n derde van die angels volg hom. En nou is hy 'n authority en hy's God. En hy is in oorlog met God. Dis wat gepreach word. God is maar net God. Hy is maar net God. Hy het nie dit geweet nie. Hy het 'n plan B. Nee, hy is nie 'n fallen angel nie. Gaan in my boek verder dit vir julle bewys. Maar hy is nie. Hy is gecreate. All dominion, all authority is in him and for him and through him gecreate for a purpose. Huh?
Dis 'n baie belangrike ding dat God is in control. Hy het 'n plan A en net 'n plan A. En hy sit nie met sy hande in sy hare soos ons maak. O Griek, wat gaan ek nou maak nie? Dis om pastore profetiese woord nie verstaan nie. Hulle tye is hy preach ons goed wat die Amerikaners, want tog as 'n Amerikaner dit sê, moet dit true wees. Want kyk bietjie TV, laat die Amerikaners enigiets 'n TV program of iets doen, ons volg hom net na. Of hulle idols het, ons sal ook idols doen. Whatever hulle doen, ons volg hulle na, want hulle is true. Dis waar wat hulle sê. Maar wie is Martin? Wie is Anton? Ach, wie is Kobus? Ach, wie is Henry? Lambert, wie is jy? Nee, man. And he himself exists before all things. And in him all things consist. In him all things consist. Kom ek sê vir julle nou, die vyand, die duivel, en sy hele kingdom, is nie die enemy of God nie, is die enemy of man. God is here, en onder hom is man. En man het 'n enemy, the kingdom of darkness. It is man's enemy. Hulle het geen power nie. God consist. Hy coher or held together. Dis wat die woord beteken. Consist. Coher or held together. Selfs Satan en al sy engele en goed kan niks doen sonder hy wat hulle nie is hou nie. As hy nie hulle in orde hou nie, sal hulle uit mekaar uitval. Sien die kerk het sonde en al hierdie goed so major groot gemaak. O, die Here, wat gaan die Here doen? En het julle geglo, die Jood glo dit wat ek nou sê, die Moslem glo dit en die kerk glo dit, hierdie snert, dat Satan kingdom, hulle allemaal glo dit. Satan, die enemy, die Moslem het ook glo in Satan die enemy, hulle glo hy is gevalle, die Jood ook, en die Christen ook, dit moet vir jou al klaar sê, something is wrong. I'm a born again son of God, verhouding met die Here, glo dat hy is God, and is all knowing, all powerful. Dis my vertrekpunt. Ek weet nie waar is jou vertrekpunt nie. Kom ek praat oor direct en indirect. Skrif is skrif. Ek verduidelik net skrif. Dis al wat ek doen. Laat die ander ou maar preach. Hy kan preach net vertel. Ek lees maar net skrif. Wie weet wat is direct en indirect? Nee, direct is wanneer ek direct en as ek indirect is dit deur iemand. Authority werk so. Die spiekop het indirect power om jou te boei, jy het vinnig gery, jy boete te gee goed, maar sy authority is nie in hom nie, sy authority kom van die government af. So hulle het indirect power oor jou, waar hy direct power het oor jou. Alright, ons moet dit verstaan, want ek gaan nou 'n ding uitwys. Kyk, die kerk verstaan nie authority in hierdie goed lekker nie, want ons moet na alles na die Here toe gaan, dat hy direct ons moet help, en hy sê it's wrong. God made man, place him on earth, with a plan. Hy sê rule, wat maak hy? Direct gee ek jou authority. Indirect het ek authority. Ek gaan nie indirect inmeng nie, maar die authority kom van my af. Maar jy moet dit uitbeheer en uitoefen. Ek gaan dit nie namens jou doen nie. Dis hoekom ons wag as kerk dat die Here alles moet doen. Liewe Jesus, sal jy ons help? Die Here sê ek gaan nie help nie, jy moet dit doen.
So as ons 'n probleem het, kom ons bid saam. Wat wil ons? Ons gee ons authority aan die Here. Here, as dit U wil is, sal U dit doen. Wat doen ons? Ons authority gee ons vir Hom, wat indirek die power het. En die Here die meeste van die tyd doen dan nie die ding nie. Het julle al agtergekom? Hoeveel gebede bid ons, want ons gee vir die Here die authority, in plaas van ons wat indirek, direk die authority het, om eintlik te roer oor die ding. Dit is. As ons kyk tot daar, as jy nou sien wat die Rooms-Katolieke en alle ons die AGS-kerke, NG-kerke, Moslems, allemaal. Maar kyk, daar is die basisse lijn wat getrek is al in die afgelope paar honderd jaar deur al die gelowe deur met dieselfde storie vertel. Ja. En dit kom al in die tyd van die Romeinse ryk. Want al hoe hulle die mens kan beheer en interpreteer is deur hulle geloof en wat hulle elke dag ervaar en sien. So die groter plan is beheer hulle geloof en beheer hulle. Dit is wat dis die mark of the beast wat ek bedien 666 meer 6 is die letter van die mens. 666 beteken eintlik die volheid van die mens, se authority. Dis al. Hoekom kom dit op die hoof en op die hand? Dis wat hy nou sê. Ons almal met dieselfde dink, menslik, the fullness of mens. Ons moet dink almal presies dieselfde way en ons hande werk moet almal dieselfde way wees. Dis nou die oorblywing van die ou mens. Ja. Maar die letterlike kerk, wat vir 'n letterlike ou, om letterlike kerk te beheer, eendag daar in 'n tempel wat nie besit nie, wat ons gaan noem die Antichris, wat 'n nommer op jou kop gaan sit en op jou hand gaan sit. En miljoene Christene val vir dit. Want eers was die ID-boekie van die duivel, en toe jou ID kaartjie, ons mag nie vir ons lisensiekaartjies gaan nie, en toe die kode op ons bank, goed, en nou het hulle al 'n chipie, wat hulle onder jou hand wil sit, met al jou besonderhede, waar daar niks meer fout is nie. Maar dis die merk van die beast. En ek sê, eers die maar dit sal vat. Maar dan weet allemaal, hoi, dan verkeer kaart rond te dra nie. Want ons is bang. Ons is so bang, ek gaan my salvation, hoor mooi. Ek, as son of God, ek is so lief vir die Here, ek het 'n verhouding met die Here. Ek is so, ek sien sy plan, ek verstaan wat aangaan. Ek sien die Here is indirek, ek is direk in kontrol. Ek sien wat hy wil doen hier op aarde en goed. Ek gaan dit verloor, want ek het 'n chip nou in my hand. Want in openbaring staan, almal wat die chip gaan dra, gaan nie kan koop en verkoop nie. En dis verby met jou, jy gaan met jou eie bloed. Wat 'n snert preaching is dit? Kom ek sê vir julle so, om die plan van die Here te verstaan, moet jy verstaan indirek, direk. Ons het 'n verantwoordelikheid altyd. Het julle geweet, baie van die kerk weet nie dat jy eintlik 'n verantwoordelikheid het nie. Dis die flop. Tweede ding is, ons praat oor grace en righteousness. Het jy geweet, jy kan nie grace kry sonder righteousness nie. Grace is 'n persoon. Righteousness is 'n persoon, is een persoon, Christ. Die oomblik as ek hier so sit en ek sê, Vader, ek soek grace, dan sê ek, Vader, ek soek Christ. Op daai oomblik kom die gees binne in my, grace kom in my, en righteousness kom in my. Een ding. Nou, die kerk preach het nie so nie, dis skrif.
Hulle preek het, ek gaan net nou vir julle verlees. Die kerk preek van, ja, die Here is gracious, ja, jy is gered deur genade, maar onthou, hy is ook regverdig en righteous, so as jy nie regverdig lewe nie, dan gaan Christus jou nie kan help nie. Want hulle split die twee, hulle kan nie verstaan wat iets is spirit nie, it's the same thing. Ek kan nie grace ontvang en nie righteous nie. So die oomblik van die grace my enter righteousness my, dan hoef jy my nooit niks te sê van ek moet righteous lewe nie, want ek is righteousness. Hulle split die twee en hulle wil eintlik by law. Hulle righteousness is self-righteousness wat hulle preach. Hulle weet het net nie. En nou moet jy deur self-righteousness werke doen om die Here te impress. Maar my mense, jy was 'n sonder gewees en jy was verlore gewees en toe op 'n dag het jy by the spirit, by faith, Jesus accept en grace in spirit het in jou gekom, en jou hele lewe het verander, sonder om niks te doen nie. Nou sê Paul, hoe as dit dan nou so gebeur, hoe wil jy dan nou nog, nou weer teruggaan in die werke ding? Ek gaan hierdie lees. All are justified and made upright and in right standing with God, Romeine 3 vers 24. Freely and graciously by His grace. His unmerited favor and mercy through the redemption which is provided in Christ Jesus. Redemption through Jesus Christ are all made justified. Onthou, that all beteken nie die hele wêreld nie. Ons gaan dit nou verduidelik. Whom God put forward before the eyes of all as a mercy seat and propitiation by His blood through faith. Sien, hier val baie kingdom preachers weer uit die bus uit wat grace, hulle sê, die hele wêreld is gesuif by grace. Nee, die hele wêreld is nie gesuif by grace nie. All is saved by grace. All men are saved by grace through the blood, through faith. So all men through faith are saved, en nie die hele wêreld nie. Alright. Whom God put forward, this was to show God's righteousness. God gee sy grace, is to show God's righteousness. Because in His divine forbearance, is groot woorde, maar verstaan julle, forbearance, sy voorsien. Ok, is nie so moeilik nie, nee? Right? Because of God, sy divine voorsien, He had passed over and ignored former sins without punishment. It was to demonstrate, die Here demonstrate and prove, at the present time, that Christ Himself is righteous, and that He justified and accept as righteousness He who has true faith in Jesus. Is groot woorde, maar is nie so moeilik nie. Die Here sê, ek gaan grace gee, maar grace gaan nie die julle mensdom save nie. Iets saam met grace, my bloed. Eat some met my blood, five. And all who have five in the work of Jesus accepts the grace. And the grace as jy het verstaan, ontvang jy die righteousness. Want it is om te wys dat Christ righteous is. Dat hy dit aan jou gee. So kan jy sien, jy kan nie grace aanvaar sonder righteousness. Ek like hierdie, it was to demonstrate and to prove that God is righteous. Wat? Om vir ons kruis te gee. is awesome, hè? Eh?
Hoe weet ons dat die Here righteous is? Hy het vir ons gryse gee. Jo, dis mooi. Jo. Kom ons lees. Romeine 9 vers 24. So die plan van die Here moet ons verstaan, naamlik die Here is in kontrol. Jy het julle dit. Tweede plek is direk en indirek. Ons het direk 'n verantwoordelikheid. Dit is baie belangrik. Die derde punt wat ons bespreek het, wat baie belangrik is, is righteousness en grace, kan nie geseparate word nie. Want sien, ons gaan later kom by dit, wat jy nie kan verstaan, o, Jesusie, jou mind moet reg wees, in die plan, om te verstaan wat aan gaan. So righteousness en grace is die selfde ding, dis die spirit wat jy ontvang, dis nie iets wat jy moet doen nie. Vierde plek is, is Romeine 9 vers 24. Even including ourselves, whom he has called, not only from among the Jew, but also from among the Gentile. Verse 25, just as he says in Hosea, Old Testament prophet, those who were not my people, I will call my people. And her who was not beloved, I will call my beloved. Is Hosea Ou Testamentiese profeet? Wat het Hosea gesê? Die heiden will be called God's people. Haai, maar die futuristische view sê, hulle het nie ons gesien nie. Snaaks. Hebrew 8 vers 8. However, he finds fault with them, showing its inadequacy, when he say, behold, the days will come, says the Lord, when I will make and ratify a new covenant or agreement with the house of Israel and with the house of Judah. A nuwe verbond. Met die house of Israel en met die house of Judah. Ek wil nie in die geskiedenis nou ingaan nie. Maar het julle geweet, wie was die eerste koning van Israel? Saul. Tweede een? David. Derde een? Salomo. Julle geweet van Salomo af, toe split Israel in twee. 10 volke en 2 volke. Die 2 volke is Benjamin en Juda. En die ander 10 was die rest 10. En hulle allemaal het konings gehad om hulle verder te roel. So in die Here se oë, David se lineage het in die 2 Juda ingegaan. Met ander sy offspring, Salomo se seuns het in daai 2 ingegaan. En die ander 10 het in die 10 ingegaan. Sy offspring. Nou sê die Here, ek gaan 'n nuwe ding, 'n nuwe testament, 'n nuwe verbond met al 2 sluit. In hulle harte. Want as julle verder lees, in hulle harte gaan ek my law skryf. It will be a new covenant with them. Sluit dit allemaal in. Ja. Nee. Want hy sê ons, I will make a new covenant and a new agreement with the house of Israel and with the house of Judah. In hulle harte sal ek hulle skryf. Waar is ons
is ons heidene. Ons is heidene. Is ons regtig reël van Israel? Daai Israel. Nee. Is ons deel van Juda, daai Juda, van die 12 stamme? Nee. Maar waar die Here sy law geskryf in ons harte. Maar hy praat nie van ons, nie? Maar hy praat toch van ons. So kan jy sien in die Oud Testament, wat baie belangrik is, dit is profete wat skryf aan Israel, spesifieke 12 stamme volk, dat iets gaan met hulle gebeur. Dit is nie vir jou nie, maar dit is ook eintlik vir jou. En Hosea het dit gesien. Want Hosea sê, ek sal dit, hoe het ons gelees? Just as he said in Hosea, those who were not my people, I will call my people, and her who was not beloved, I will call my beloved. Romeine 8 vers 29, for those who he foreknew, in whom he was aware and loved beforehand, and also destined from the beginning to be molded in the image of his son, and share inwardly his likeness, that he might become the first among many brethren. And those whom he this foreordained, he also called. And those who he called, he also justified. Hierdie is al so bekend. Romeine 8 vers 30. Excuse, 29 en 30. And those who he justified, he also glorified, raising them to a heavenly dignity and condition or state of being. Preordained, wat beteken dit? Voor, ordained beteken orde, gestel. Voor, gestel. Predestined, jy is gedestined, jy is al gepre, voor jy gekom het, is jy al gedestined. Hosea het dit gesien. Ek het so baie skrifte hier, so Jeremia het dit gesien, Esegiel het gesien, Moses het dit gesien, Abraham het dit gesien. Almal het dit gesien, behalwe die futuristiese mense. Die groot verwarring kom in die wêreld onder die mense oor Israel. Waarom het God Israel gefavor en gesê, dis my volk? Ja. As ons gaan kyk in die Ou Testament, in die vroeë tyd, in die Ou tyd, sekere volke, almal, eintlik, het 'n God gehad. Daar is vandag nog mense wat afgode aanbid. In die woude is daar stamme wat 'n heilige krokodil of heilige sekoe aanbid. So, daar is in 'n mens 'n natuurlike leemte wat net gevul kan word deur God. Ja. En as jy nie God ken nie, gaan jy altyd die hinkering hê. Nou, dis hoekom hulle daai goed soek. Dis hoekom maak nie saak wie en wat jy is. Ja. As jy nie God, die ware God ken nie, ja, gaan jy 'n God aanbid, want jy gaan die leemte volmaak met 'n idee, 'n ja, gedagte en so aan. En God het eintlik Israel gekies basies om sy naam bekend te maak. Ja. Wanneer Israel uitgegaan het om te gaan veg, dan het die oppositie het gekom in die naam van hulle God. Ons sien dit met David en met Goliath. Jy weet, elke ou het sy big guy wat hy voorsit. En wanneer die oorlog plaasgevind het en die een het oorwin oor die ander een, dan het hulle die eer gegee aan hulle God. So God kom en hy kies Israel en hy sê, van nou af is julle my volk en ek sal voor julle uittrek en 'n rookkolom en jy weet en hy gee sy sigbare teenwoordigheid. Maar ons sien wat gebeur. Maar ver voor dit kom 'n Abraham op die berg en hy het 'n ontmoeting in 'n nag.
Abraham was so honger mens. Ja. Hy die maan en die son aanbid, gaan lees dit maar. Sy ja. Maan, sy pa, hulle was kom uit son aanbidders. Ja. Wat soek sterre tekenaars, ja. Wat soek jy in die nag op die berg? As jy 'n maan aanbidder is, dan sal jy daar wees. Ja. Maar God kom en hy stel hom voor aan Abraham en hy sê, Abraham, ek is die ware God, glo jy? Abraham sê, ja, Here, ek glo. Ja. Righteous. Ja. Geen werke nie, net geloof. Ja. So, en nou kom die promise na hom toe en sê, in jou sal al die geslagte en nasies gebles word. Ja, daar was... Menene in die vijf, dieselfde vijf wat jy het, belief. En Moses in sy wet, hy kom 430 jaar na Abraham geregverdig is, kom die wet eers by Moses. So, righteousness kan ons nie kry deur die wet. Ja. Want righteousness het Abraham al reeds gekry as 'n maan aanbidder op die berg met ontmoeting met God en daai dag, daai nag raak hy righteous. Righteousness beteken jou right standing with God and God's right standing with you. So God will always be in right standing with men. Ja. Want so lief het hy ons gehad en al sy, hy is altyd righteous teenoor ons. Ja. Maar die oomblik as jy hom aanvaar en jy maak hom God van jou lewe, want hy is God van jou lewe. Ja. Nee? Dan is jou right standing reg met hom. Ja. So, maar hoe kom jy daar? Deur die bloed, deur die geloof. Ja. Nee? Maar die verwarring kom oor Israel. Die mense van vandag kyk na Israel en sê, maar God gaan deur Israel kom, die tempel moet herbou word, en dan moet hy weer aarde toe kom, en sy voete moet op die lyfberg staan, soos wat die Bybel sê. Dis 'n klomp snerp. Ons het righteousness gekry deur wat God homself in vlees in Jesus vorm kom doen het vir ons. Ja. Nee? So die verwarring moet nou eintlik weggaan. Want nou is God almal se God wat Jesus aanvaar, wat Jesus vat. So as Israel as klein volkie nie Jesus geaanvaar het nie, wat hulle nie het nie. Wat hulle nie het nie. Ja. Dan moet hulle eintlik tot bekering kom voordat iets in hulle kan gebeur, jy weet. Die Here kan nie 'n ander plan hê nie. Hebreërs 9 vers 28 sê, once and for all het die Here homself vir almal sonde kom gee. En as hy weer kom, sal hy nie weer kom om daai ding uit te sort nie. So daar's net een way. Jesus Christ is the way, the truth and the life. En dis hoekom hulle offended geraak het die Jode toe hy dit sê. Ja. Want hy sê daar is net een pad na die Vader en dit is deur my. Ek is die brood van die lewe. Ek is die lig van die wêreld. Al hierdie goed, so jy kan net deur Jesus Christus gaan. Ja, Romeine 8:1 sê dan mos nou. En hulle het hom nie aanvaar nie. Ja. Daar is dan nou geen veroordeling vir hom wat in Christus Jesus is. En dan sal hy sê, almal wat in Christus is, is daar geen Jood, daar's geen Griek, daar's geen slaaf, daar's geen vryman, daar's geen man en daar's geen vrou nie. Nie is geslagte nie, want dis hoe dit werk. So in Israel was die belofte gegee, maar dit was net vir 'n tyd gewees totdat die belofte gekom het. En toe die belofte gekom het, all that except that. En dit is die volk van die Here. God kon baie maklik Egipte gevat het of die Assiriërs of wie ook al en gesê het, ek wil my naam bekend maak deur hulle. En hy sou profete onder hulle op laat staan het. En dieselfde visie gehad het, as wat dit in die lyn was van die Israeliete. Dit maak nie saak, Israel is nie hierdie uitverkore volk, hierdie verhewe nasie, wat almal dink hulle is. It's not. En julle sal sien, hulle is eintlik die antichris, want hulle teen Christus. Hulle dra die spirit of die antichris. Ja. En julle sal hoor, dat as ons praat van Bybelse tye, in die kerk wêreld, futuristiese goed, gaan net oor een ding, het gaan oor Israel. Hulle is die groot klok. Hulle is die volk van die Here. Hulle moet die tempel herbou. Die antichrist gaan in Israel kom. Die muur, die poorte. Jesus gaan deur die poorte daar in die oospoort ingaan. Alles gaan oor letterlike Israel. Letterlike Israel is niks meer in die oë van die Here nie. It's all about the spiritual Israel wat ons included. We are not the afterthought. Daar's 'n plan A. Ons plan B.
Weet julle hoe preach hulle, hulle sê die Here het na Israel toe gekom, Israel het hom nie accept nie, die Here het 'n plan B, dis wat hulle preach. Nou gaan die Here heidene inbring, nou gaan hy die Jode jaloers maak, en dan gaan hulle huil, maar moet nie worry nie, tyd sal kom, wat die Here weer terug sal kom vir hulle, om saam hulle te roel op aarde. Maar ongelukkig moet ons uit die weg geruim word, want hy kan nie met ons en met hulle saamwerk nie, dispensasie leer. Dis hoekom ons met hemel toe gaan, om 'n fees te gaan hou in hemel. Vir 7 jaar lang, dat hulle vir 7 jaar lang, een verbond kan sluit met die antichrist, wat oor hulle moet roel, en hulle eers moet helm gee, so dat hulle ook kan oopgaan, so dat Jesus vir 1000 jaar letterlik saam hulle kan roel, want het gaan alles oor hulle. Kan hulle sien hoe kom ek hierdie preach? Ek moet wys dat ons is actually Israel. We are not the afterthought. Hierdie Bybel, hierdie gedeelte, Efesiërs 3 vers 9. And to make all men see what is the fellowship of the mystery, which from the beginning of the world have been hid in God, who created all things by Jesus Christ. To the intent that now unto the principalities and the powers and the heavenly places might be known by the church, the manifold wisdom of God. By the church, what? The mystery, wat gehidden was. Wat is die mystery? Julle almal ken die skrif. Die Bybel sê, the mystery is? Christ in us. So met ander woorde, dit was die mystery weg. So die Here moes 'n skoon lineage gehad het, hy het Adam gemaak, en Kain en Abel. Toe maak Kain vir Abel dood. Wie was die boetie? Set. Ja weet jy, onthou ek het, op laerskool het ek so rympie gehad, wat my pa my geleer het, nou na jare kom ek achter, ja? Is eindelijk stout geweest. Hy het vir my gesê, Kain slaan vir Abel dood, Set skreeu hoera, Eva gryp die besemstok en sit hom agterna. Daar sy. Sweet so, om Set. Ek wil nou Set. En Set, kan julle die skoon bloedlijn kom, wat Jesus moet kom, uit die skoon bloedlijn. Hier kom naderd Noach. Noach het 2 seuns. Sem, Ham en Jafet. Hulle gaan in die ark. 2 boeties word vervloek oor wat hulle gedoen het, nie reg opgetrek nie. Sem, Ham en Jafet. Sem, dink ek, was die klein een, net mooi gaan kyk, korreksie. Hier kom Sem, hy het 'n kind, daarom kom David hier. Hy het die skoon bloedlijn. David kry Salomo, uit Salomo gaan het af, en hier kom Jesus naderhand. Jesus is die koning wat geproclaim is dat hy sal kom om die koninkryk te bring. So Israel was net gebruik, maar al die profete het gesien, dit gaan eintlik oor die hele nasies. Almal. Kom ek verduidelik vir julle hierdie ding. Het julle geweet dat, wat die kerk ook baie keer nie verstaan nie, is dat all men behoort aan die Here. All men. Wie sonder is of nie, moslim ook. Alles in hierdie huis is myne. All men, because I'm a creator, all men belongs to me. En dis so kom die kerk nie, die ander gelowe kan nie sê, maar hoe meen hulle ons is verlore, ons behoort aan God, dis true. But, not all men are after the kind of God. After God's kind, daar lê die ding. Only Christians are after God's kind. Want Jesus Christ is the only son, the first brethren. Ons is Christ followers. Wat ons boeties maak van Jesus. En ons is after God's kind. Dis ek om ons his people is. En nie die moslim nie. Maar is die moslim Godse kinders? Ja. En
in die sin van sy property, sy eiendom. Maar die enigste manier is net hierdie way. Ons is nie 'n author after thought nie. Ek wil gou government vir julle explain. So wat het ons om die plan te verstaan? Want ons moet dit saamvat. Om die plan te verstaan, die eerste punt is, jy moet verstaan God's in control. Die kerk glo nie regtig God's in control nie. Hoe is hy in control? Hy is direk of indirek in control. Hulle gee hom direk control, en dis hoekom die aarde, dis hoekom ons wag vir goed, en ons moet nie wag nie. Ons het direkte control, en hy het indirekte control. Die derde ding waaroor ons praat, ons moet verstaan dat grace en righteousness is een ding wat jy ontvang as bewys dat God righteous is. Want sonder dit gaan jy nie kan rule nie. Die vierde ding is die church is not the afterthought. Jy moet insien dat in die Ou Testament is ons al opgeteken. Die Here het nie met ons 'n ander plan as met Israel en hulle sy volk nie. Ons is sy volk. Almal, al die nasies is sy volk. Jy moet dit insien. Die vyfde ding is, ons moet verstaan government. Want as ons government nie verstaan nie, dan mis ons die plan. Ons gaan nie kan doen wat ons doen nie. Kom ek lees hierso. A government, die woordkie beteken, it's a group of people with the authority to govern a country or state. A particular ministry in office. Alright? The government of God is a sovereign power. Met menende unlimited power and freedom from external control. Weet julle wat is external control? Iets buite het geen beheer oor die government nie. Through specific customs or way of living and institution and laws. Dit is baie belangrik dat ons dit besef wat 'n government is. Alright, kom ons gaan na die skrif toe. Jesaja 9:6. Dit is baie bekend. For unto us a child is born. Unto us a son is given. And the government shall be upon his shoulders. Ja, dis awesome. Alright, kyk vir my. Profeet in die Ou Testament profeteer wat? Jesaja. Hoorie, hy profeteer. Dit gaan nog kom, maar hy sê, for us a son, a child is born, and to us a son is given, and the government shall be upon his shoulders. Ou Testament is a profeet. Wat het ek gesê is a government? It is a group of people with authority to govern a country or a state. A particular ministry in office. What shall be upon God's shoulder? A government. What is a government? A group of people. Alright, is nie so moeilik nie. Kom ons gaan aan. Matteus 11 vers 28. Are you tired? Worn out? Burn out on religion? Come to me. Get away with me and you'll recover your life. I'll show you how to take real rest. Take my yoke upon you and learn from me. For I am gentle. Take my, wat is 'n yoke? Iets wat op jou gelas is. Wat is op Jesus se skouers gelas? A government. Hy sê, julle moeg vir religion. Ja, julle behoort moeg te wees vir religion. Sit religion neer en take die government wat op my skouers is, op julle. Because it is light and gentle. What is a government? A group of people. Governed by specific laws.
Specific ways, specific, wat het ek gelees? Through specific customs and way and living and institution, devoted to promotion of particular cause. A government is op Jesus' skouers. Hoorie, Jesaja. Wat? Jesaja, wie is Jesaja? Ou Testamentiese profeet. Hy het nie die kerk gesien nie. Maar Jesus sê vir ons, take the government wat op my, die juk wat op my skouers is. Weet julle wat hier die kerk gepreek? Die sonde las wat op jou skouers, lê dit neer, take my juk. Hulle het nooit vir ons geleer wat is daai juk nie. Die government is op Jesus' skouers. Die juk gewiks met die kruis. Want ja. Dink jy, ek sal maar die kruis opneem. Ja, neem die kruis op. Is die kruis, ja. Ja, neem op Jesus' kruis wat op hom gelê is en volg hom. Nee, die government is op Jesus' skouers. Ja. Neem op sy government, sy specific people with specific rules. En goed, hoorie, Jesaja. Jesaja. Kan jy sien, jy moet revelation hê, jy moet spirit hê, laat die Here vir jou sê, Martin, Jesaja, sê, hi. 9 vers 7, of the increase of his government. And peace there shall be no end, upon the throne of David, and upon his kingdom, to order it and to establish it with judgment and with justice from henceforth even forever. The seal of the Lord will perform this. Daai stukkie wat jy nou weer gelees het van David, hè? Ja. Dit wys so mooi in David se lewe. Hy het nooit 'n tempel gebou nie. Kyk, sy seun Salomo het gekom met 'n tempel. Ja, want die woord het ons vir David gekom, jou seun sal 'n tempel bou, menende Jesus. Maar Salomo verstaan toe dis hy. Ja. Maar intussen het God sy woning gemaak by David, want as jy na die psalms kyk wat David geskryf het en al die gebede, God is vir my. Ja, daai tyd wandel hy met God, God is met hom, God is onder die lofsange en aanbidding. The throne is the footstool of, jy weet, is the footstool, ja. God sit in heaven, ja. En daar establish God eindelijk die kerk op Zion. Ja. Nie Israel nie, maar Zion. Ja. En daar establish God het al reeds met David in die tyd van David. En daai stuk wat jy nou net gelees het, sê, hy dit geroep, hy dit tot stand gebring in daai tyd, jy weet. Ja. En dis in die Ou Testament. Dis Ou Testament Jesaja. Ja, Ou Testament. A government wat sal increase. Alright, watch it. Vers 7, Jesaja 9 vers 7. Of the increase of his government, and the peace of there shall be no end. Upon the throne of David, upon his kingdom, to order it, and to establish with judgment. Hoor nou wat sê Daniel. Wie? Daniel. Oud-testamentiese profeet. And the kingdom and the dominion and the greatness of the kingdom under the whole heaven shall be given to the people of the saints of the Most High. His kingdom is an everlasting kingdom and all dominion shall serve and obey him. Daniel 7 vers 27. Yeah, it's quite. Huh? Futuristies, ons praat eindtye. Futuristiese mense sê, die profete het nie die kerk gesien nie. Die kerk, die Here werk met die kerk. Hulle, die Here sal met die Jood weer kom werk. Hy het sy lewe gegee vir die kerk. Die Jood het glad nie dit gesien nie. Ons lees, Ou Testamentiese profete, jy moet net spirit hê om te sien en te verstaan
dat my magies. Maar, waar was die ouens gewees? Hoe het hulle goed dan verstaan? Het hulle dan goed so natural verstaan, dat hulle glad nie spirit het om in te sien wat ons vandag lees? Wat gaan aan met hulle? En nou is die kerk grootliks, die Pentecostal kerk, onthou die protestante kerk, nee, is PPK's, Follies, AGS, NG, is protestante kerk, hulle is daar buiten. Hulle het toegelaat, dat die tydlijn vir hulle geleer was, dier een ou soos Larkin, wat futuristische view het, wat sê, die profete sien nie die kerk era raak nie. En dat al die profeties, is die letterlijke profetiese woord aan Israel, die jode daarboe. En het het niks met ons uit te waai nie. Maar het is mis impossible om nou, ek meen as jy mis nou hoor die skrif wat ek nou lees, is mis impossible dat jy het nie kan sien nie. Ek wil hê, jy moet verstaan. Jy moet verstaan. Dat die Heere het een plan hierso met die kerk. Die kerk beteken Engels church. Dit beteken call out ones, holy ones. Dit beteken, het julle gehoord, geweet die woord church kom van een politieke term, namelijk ambassadeure. Church is nie een religious woord nie. Ons het dit een religious woord gemaakt. Maar ons moet rou sê, church, die woordkie, is hulle politieke term, wat beteken ambassadeure, holy one, separated group of people. Met een dominium en een specific authority en een government. Dit was die plan van die Heere. Die Heere maak die mens Adam en Eva en hy sê, rule. Ek gaan indirect power hê, julle gaan direct power op aarde hê. Dit sal deur 'n spesifieke groep kom, Israel, want dan moet 'n skoon lyn wees, totdat Jesus kom. But all that will fight in my gaan hê, gaan daar die government, daar die juk wat ek dra, wat lig is, op hulle kan neem, sodat hulle die rulership kan uitoefen op aarde. We are the kings and the priests on this earth to govern this world with specific rules, specific ways of doing things. En ons doen dit nie want die kerk preach Israel. Ek kan nie meer explain wat ek eintlik gelees het nie. As jy dit sien wat ek vanmorgen nou verduidelik het en jy kan dit insien, maar dit moet true wees, dan gaan ek nou vir jou wys, want as ons nou openbaring gaan explain, gaan jy sien, oh, maar dis ek, oh, is ek die king, oh, maar dis ek, oh, hy praat van my, oh, hy praat van my, oh, hy praat van my. Weet jy wat doen hulle? Al die oud-testamentiese profete, praat nie van jou nie, praat van Israel, en die boek openbaring is natuurlik een goed wat gaan realiseer vir Israel. En hulle traai dit in een eindtijd, omdat dit laaste boek is in die Bybel, in een eindtijd indruk. En alles gaan actually oor, it is written about you. Ek sê vir jou, die Bybel word net so klein. As jy verstaan wat ek sê. Want jy gaan, dis oor en oor die selfde woord. Van Genesis tot openbaring is net een woord. Government, jy gaan rule. Is al wat gesê word. In the image of Jesus. In the image of Jesus. Christ. Dis al wat, dis die woord. Dis die enigste woord. Jy is nie een afterthought nie. Jy is nie daar om Israel jaloers te maak nie. Jy is nie daar om te probeer nie. Jy het Christ, jy het righteousness. Jy het die volheid van die Godheid binnen in jou. Dis wat daar is.
Dit is being fulfilled. Dit is vir almal klaar being fulfilled. The way is through faith and the fulfilled word and the finished work of Christ. Dis hoekom Jesus op die kruis hang en sê it is finished. Toe hy sê it is finished, dit beteken dat alles is finished. En hy wag dat die vijande onder 'n voetbank van sy voete moet wees. Sy troon is op earth, ons is actually sy troon, sy government, wat die vijande onder ons voete, en ek glo die vijande actually is hierdie kopkennis en goed wat ons dis onder ons voete te sit om te sê, ai man sê dit, ai man sê dit, ai man sê dit. Weet julle wat sê, ek is geestelike oorlogvoering. Jou identiteit in Christus te verstaan. As die duivel voor jou staan, moet jy net sê, ai ek is seun, daar is hy weg. Jou identiteit te verstaan in die finish hoog gee jou die krag oor hom. Weet julle hoe die kerk is hier? Die kerk het nie power nie, want hulle moet om, in die naam van Jesus, in die naam, hulle, hoekom, want woord is nie being vervuld nie, dit moet nog vervuld. Die power kom nie, maar die oomblik wanneer jy verstaan, oom, maar is vervuld, ek is sang, dan verloor die, jou identiteit, gee die vijand sy, hy is onder ons voete, totdat ons alles besef wat ons moet, dat actually het ons begin met die kainos tyd, en ons kry kairos oomblikke, soos ons het baai besef. Ons wag vir die Here en die Here wag vir ons, maar die Here sê die government is op sy skouers en ons moet die government vat. Hy sê kom ons maak mense na ons beeld, sodat hulle kan roel. Jo, ek het nie meer woorde om my, eindelijk, julle verstaan. Dit is so duidelijk. Die aarde belong to God. The meek will inherit die earth. Heidiglik inherit ons nie earth nie, want die ou wat bietjie erg is, hy vat die earth. But the meek will inherit die earth. Hulle wag dat die aarde moet vergaan met letterlijke vuur. Nee, hy 2000 jaar terug vergaan met vuur toe Jesus aan die kruis hang het. Ek sal het wys profeties. Hoe die Ou Testamentiese profeet het sê en hoe Petrus het aanhaal according to die Ou Testamentiese profeet. Hulle tye is uit. Het gaan oor 'n besef in Christus, gaan ons die power gee. Gaan ons die power gee. Time is being fulfilled. Goed nie. Awesome.